Goeiemôre julle. Dit is Vrydag, dit is naweek en ek hoop dat dit met julle bitter goed gaan. Gisteraand 'n lekker reentjie geval hier in Nysna. Dit was sommer lekker hier bestaan, was dit so warm gewees en toe weer hoor, toe reën dit heerlik buite. Welkom vir jou Riekie, sien vir jou James daar in Natal, welkom. Piet, sien vir jou ook, welkom vanoggend Kathy, Juanita, Koos, welkom Elsabie. En dan Gerard, ek sien jy skryf op hierdie naweek. Lekker. Emmy, welkom vir julle Elsie. Lekker om vir jou ook te sien. En Gerard Venter, goeiemôre. Vir julle ook baie welkom. Vanoggend ook hierso. Vriende, ons is besig met 'n dankbaarheid reek. Ons praat oor dankbaarheid en ek moet vir jou sê dit het my oë oopgemaak hierdie laaste tyd om regtig net dankbaar te wees vir al die klein goedjies, vir die dinge wat gebeur, goed wat ons so vanselfsprekend aanvaar, en ewe skielik, raak ons net meer bewus daarvan. Maar een ding kom ek ook agter, is dat ons almal bouers is, nee, ons is almal bouers in ons eie formaat, want ons hou daarvan om mure te bou. Dit hou, ons hou baie van mure bou. Dit beskerm ons, en ons kan daar agter wegkruip, en mure het op 'n manier dit reg gekry om ons te laat veilig voel. Maar soos vanoggend mekaar sê, mure is nie vir ons hart gemaak nie. Want dit hou 'n klomp mense op 'n afstand, nê. Dit hou mense op 'n afstand, hou mense ver weg van ons. Dit hou mense weg van ons ware self af. Mure hou die liefde wat ons aan ander kan gee net vir onsself en dit los ons half ongebruik en ondoeltreffend. Oor hierdie mure wat ons bou. Jy sal wel kon sê, mure is nodig om seer kry en teleurstelling te keer. En ons doen dit baie keer, dit is een van die hoofredes, kom ons mure bou, is om seer kry en teleurstelling van ons af weg te weer, van ons af weg te hou, sodat ons nie weer kan kry nie. Om pyn te verhinder, bou ons maar net hierdie mure rondom ons. Maar sê nou, maar net miskien, is dat ook 'n alternatief. 'n beter buffer. Een wat beter kan beskik, beter kan help. Sien nou maar net, daar's hierdie alternatief. En dus juist hierdie ding waaroor ek wil gesels. Jy sien dankbare mense, en so het navorsers al dit opgetel, beleef oor die algemeen baie positiewe emosies. Dit sluit tevredenheid, lewenslus en algehele optimisme in. Dit sê nie hulle is gevry van negatiewe emosies nie. Dit gebeur ook daar. Maar die positiewes dien as 'n buffer teen die impak van die negatiewes. Dankbaarheid dien dus as niks minder as 'n skans nie. Hoor jy dit vanoggend? Dat om dankbaar te wees kan vir my en jou help om 'n skans te wees. Dankbaarheid kan help om ons positief ingestel te hou. Sien, as die wêreld begin houe uitdeel en ons mure in ons hart hoor en hoor wil bou, en sê die wat dankbaar is, ek voel die houe, ek voel dit gebeur, ek kan voel, ek weet nie om sla te kry, ek ervaar seer, maar ek kan dit vat, en ek kan weer opstaan. Sien, dankbaarheid het 'n manier om 'n keerwal op ons harte te sit. Dis nie 'n muur wat liefde en hoop en vreugde buite hou nie, en dit hou nie ander mense op 'n afstand nie. Dis blote versterking wat ons help om die lekker en die mooi van die lewe met oorgawe te kan beleef. En op die manier kan ons steeds ander innooi en steeds liefde uitdeel. Sien, die seer kry en teleurstelling en pyn van die lewe gaan nie by ons verby nie. Dit gebeur. Maar ons hanteer dit anders. Daarom kan ons kop omhoog hou. Ons kan moedig bly. Ons kan geduldig bly. En ons kan dankbaar bly. So mag jy vanoggend hierdie keerwal bou. Mag dankbaarheid jou keerwal wees om in hierdie lewe te gaan. Mag jy liefde gee. Mag jy jou kop omhoog hou, moedig bly, geduldig bly en dan ook dankbaar wees. Vriende, mag jy 'n heerlike naweek hê. Lekker braai hierdie naweek. Mag dit met jou goed gaan. Ons sien vir julle Sondag, as jy nie in persoon by ons is, sien ons vir jou Sondag aanlyn.
Anders sien ons jou weer maandagoggend, selfde tyd, selfde plek. Vriende, mag dit met jou goed gaan. Ons sien vir julle dan. Lekker dag. Bye bye. Oeh, vergeet ek nou net. Daar is ek vir die teksgedeelte. Psalm 51 vers 12 sê hierdie vir ons. Jy is hieroor. Daar staan, skep vir my 'n rein hart, o God. En gee opnuut in die binneste van my 'n vaste gees. En dit is my wens en my hoop en my gebed vir julle. Dat hierdie rein hart, hierdie keerwal wat ons het, mag dit opnuut in ons 'n vaste gees skep. Vriende, hê 'n heerlike naweek. Vrede vir jou. En ons sien vir julle weer. Lekker dag.